Nommer 3 en nommer 4 gaan baie nou saam, so julle moet mooi luister om die verskil daar te hoor. Dra mekaar se laste, dra ander se laste. Kom ons kyk 'n bietjie daarna. Galasiërs 6 vers 2, ons gaan so 3 of 4 verse uit Galasiërs uithaal. Galasiërs 6. Galasiërs 6 vers 2 sê, dra mekaar se laste en gee op hierdie manier uitvoering aan die wet van Christus. Nou as julle mooi onthou, sal julle onthou, dit was die vierde punt van laasweek ook geweest, met die graaf geweest wat ons hiervoor gehad het. En ek wil 'n bietjie uitbrei daarop oor die volgende twee punte. Paulus sê in Romeine 12 vers 5, wie is bly saam met die wat bly is, wie is hartseer saam met die wat hartseer is. Met ander woorde, daar is 'n meegevoelendheid, dat dis nie net, ek wil net goed doen, ek wil net, om mekaar se laste te dra, is om te weet wat in jou hart aangaan, en as jy hartseer is, om rarig jou hartseer saam te kan dra. As jy bly is, om rarig jou blydskap mee saam te kan dra. Daai meegevoel, daai innige sympatie, daai vir die goeie en vir die slegte. Vir die blydskap en vir die hartseer. En hierdie is die ding wat ons, en nou, hier is waar ek nou stop om te sê, ouens, ek het nodig dat julle my moet help. Ek het nodig dat julle my moet help. Ek kan nie hierdie werk alleen doen nie. Ons personeel is eintlik, vir die grootte van ons gemeente, eintlik 'n klein personeel. En ons sê, maar stel nog mense aan. Wag nou eers, ons sal volgende jaar vir Kenneth kry. Ons, dit kom. Maar eintlik is ons werk om, voor ek my punte, ek het nou klaar gesê, die werk is te veel vir ons, nee. En jylle kan redeneer, maar Johan, ons betaal jou hiervoor, dis jou werk as predikant, dis ons wat die predikant doen. En ek het hulle 'n paar keer geskimp hierna, en ek weet, jylle koppe is besig om te swaai, maar ons hierdie hele ding van, in ons Afrikaanse kultuur, as die predikant het nie gedoen het nie, dan het nie gebeur nie. As die predikant nie huisbesoek gedoen het nie, dan het nie gebeur nie. Hoor die, ek is oor huisbesoek. Dit werk net so in die gemeente, dat as jy huisbesoek wil hê, dan moet jy kaartjie invul en Anneke maak die afspraak, en so weet ek kom by jou uit. Maar ons doen nie meer gestruktureerde huisbesoek nie, maar hier is 'n punt wat ek wil maak, hier is 'n groter punt wat ek wil maak. En dit is so, ek word betaal om hierdie werk te doen, en die span word betaal om hierdie werk te doen, vir julle is dit dalk 'n verrassing, betaal ons om. maar my potensiaal is te min om alles te doen. Die span wat ons het, op personeel, se potensiaal is te min om al die werk te doen. En dis nie dat ons swak personeellede aangestel, ons het van die beste sê, kan julle dit nou sê. Maar is omdat die Here dit so gemaak het, dat ons mekaar nodig het. Ek het jou nodig. Ek het nodig dat jy jou pond vleis op die tafel sit. Jy sit daar, kyk om jou, daar sit 4, 5, 6, 7, 8 mense om jou. Sien jy hulle? Jy het gehoor, hulle het gesig. Jy het gehoor, hulle is hartseer. Jy is connected met daai mense om jou. Ek sta nie voor, ek kyk vir julle, die ligte is so skerp vir hulle verkenner, ek sien nie die koppies. So dat julle my mooi kan sien. Nie dat julle nodig het om my te sien nie. Maar Matteus 25 vers 31 tot 40, en ek wil hier 'n punt maak. Jesus sê, ek was honger, en julle het my iets gegee om te eet. Ek was dors, en julle het my iets gegee om te drink. Ek was 'n vreemdeling, en jylle het my gehuisves. Ek was sonder klere, en jylle het my klere gegee. Ek was siek, en jylle het my versorg. Ek was in die tronk, en jylle het my kom besoek. Welkom in my vaderse koninkryk. Welkom in die hemel. En vir die ander kant gaan hy sê, ek was honger, en jylle het my niks gegee om te eet nie. Ek was dors, en jylle het my niks gegee om te drink nie. Ek was 'n vreemdeling, en jylle het my nie gehuisves nie. Ek was sonder klere, jylle het my nie klere gegeen, ek was siek en jylle het my nie versorg nie, ek was in die tronk en jylle het my nie kom besoek nie. Gaan weg, jylle wat nie die wil van my vader gedoen het nie. Wat Jesus hier doen, is om diensbaarheid op grondvlak vir ons te wys. Want ek dink, ons dink, die Christelike werk wat wow is om hier voor op die verhoog te staan, of te staan waar allemaal jou kan sien. En wat Jesus hier sê is om 'n diensknegt te wees op grondvlak, is om 'n verskil te maak elke dag in die klein dingetjies. Want Jesus sluit hierdie gedeelte af om te sê, so ver jy dit nie aan die minste van my gedoen het nie, het jy dit ook nie vir my gedoen nie. So ver jy dit aan die geringste van my gedoen het, het jy dit ook aan my gedoen. En dis die ding, dis die ingesteldheid wat ons moet hê. As ek iemand dien, dan doen ek het vir Jesus. Amen.